Goedemorgen en hartelijk welkom voor iedereen en elk wat vanochtend ingeskakel het na ons sabbatskool les. Ons hoop u het 'n geseënde week gehad, ons het lieflike reën gehad, ons het lieflike sonskyn gehad. So ons het eintlik 'n werklike baie geseënde week. Ons hoop het gaan met julle allemaal baie goed. En ons is al by ons tweede week. Ons is al besig om ons tweede week in te gaan van Januarie. Die tyd vlieg teen 'n ongelooflike spoed, gaan die tyd verby. En ons lesse vir hierdie week is 'n leierskapkrisis, maar voor ons verder gaan, gaan ons net ons oë toemaak en ons vra vir die Here se leiding in hierdie baie bespreek van hierdie baie belangrike onderwerp. Kom sluit die oë. Ons hemelse Vader, ons kom vanoggend voor u na einde van die week, Heer, en ons wil net vir u dankie sê vir u goedheid en u getrouheid. Heer, maar waar ons dan hierna u kom, besef ons ook ons swakheid en ons sonde, en ons vra dat u ons ook dit sal vergewe, Here, dat ons wanneer ons voor u staan vanoggend, Here, dat hierdie offer van ons aanneemlik voor u sal wees. Here, seën ons dan vanoggend in hierdie uur, seën ons in hierdie les, ons vra dat u elkeen sal seën wat vanoggend ingeskakel het, Here, ook met ons lidmate waar hulle verstrooid is, dalk hier in hierdie vakansietyd, Here, ons leraar, ons leiers, ons ou mense, ons jong mense, ons kinders, Here, elkeen wil ons besonder aan u opdra in hierdie baie moeilike tyd waarin ons ons begeef. Seën ons dan nou in hierdie les, Here, open ons oë, open ons verstande en lei u ons op hierdie onderwerp. Is my gebed, in u naam, amen. Ons hoor net vir Kelvin baie dankie sê, dat hy ingestem het om hier op 'n baie laat tyd om te kom hand bysit. Dis die eerste keer, Kelvin, dat ek so iets aanbied, maar dit maak nie saak nie, die les is in elk geval baie interessant. 'N leierskapkrisis, en ek wil graag beroep doen op diegene wat vanoggend ingeskakel het. Ek weet van ons mense is op die platteland sukkel om lesboeke in die hande te kry en bekom gerus oor lesboek. Indien julle nie het nie, julle sukkel, kan julle gerus vir broer Kobus Becker skakel of julle myself of van die ouderlinge kan julle skakel. Hier is baie diep pragtige lesse te delf. Ek het hier terwyl ek die les voorberei het, ek dink hier teen Dinsdags gedeelte het ek goud raak geboor hier met hierdie les, en ek kan net sê amen, en ek gaan met hierdie gedagtes met julle deel vanoggend. En ons les dan gaan oor 'n leierskapkrisis. En dit is hier in Jesaja 6. Jy kan gerus jou Bybel saamblaai hier na Jesaja 6, en ons gaan so elke vers gaan ons so 'n bietjie deurwerk en behandel en so 'n bietjie daarna kyk en uitmekaar uittrek. Ek het die les geneem dag vir dag soos hy opkom, sodat ons niks verloor langs die pad nie. Ons tyd is ook maar kort, en ek glo hier en daar gaan daar iets wees wat ons nie gaan bybring nie. Maar om te begin by die begin, moet ons eintlik gaan kyk hierdie leierskapkrisis. Waar begin hierdie leierskapkrisis hier in hierdie tydperk van Jesaja, wanneer hy hierdie visioen ontvang, en wat was die oorsaak eintlik van hierdie visioen? En ek wil julle saam nooi om met my te blaai in die lesboekies na ons voorwoord hier na bladsy 5. Ek wil net so 'n bietjie agtergrond kennis gee of net so 'n prentjie skets van waar hoekom hierdie visioen eintlik plaasgevind het. En so hier so die middelste paragraaf hier op bladsy 5 hier in die voorwoord, hy sê boonop het die Judeërs, God se uitverkore volk, al hoe meer in sedeloosheid verval. Oral waar mens gekyk het, is jy deur die skrille kontrast tussen hebsig en elende begroet. Dit was 'n gespook vir party om welvaart, vir ander bloot om oorlewing. Nou as ek na hierdie gedeelte lees, Kelvin, dan wil dit vir my voorkom, dis eintlik geskryf in die tyd waarin ons leef, nie waar nie. Is ek vereenselwig my met dit wat hier gebeur het 700 tot 650 jaar voor Christus.
dit eintlik van toepassing op ons is in die tyd waarin ons leef. Hebsig, elende, dis jy uitverkore volk, wat so optree, jy weet, en dan die tweede gedeelte, die bedreiging, hier in die tweede paragraaf van onderaf, is die Assyriërs vanuits, hulle het een beleid gevolg, jy kan saam met my lees daar in die leesboekie, met antwoorde, verover een nasie en verstrooi hulle, so as Jerusalem in daardie stadium deur die Assyriërs verover is, in plaas van een eeuw later deur die Babyloniërs, sou dit uiteindelik die geval was, sou die Assyriërs waarskynlik die Judeese identiteit totaal verwoes het, dan sou daar geen Joodse volk en gevolglik oor geen Messias as verlosser vir die wêreld kon gewees het nie. 'N totale ramp wat eintlik hier die volk in die oog gestaar het en ons sien hoe hierdie profesie in werking kom en dit skets vir ons so 'n bietjie agtergrond van wat eintlik hier gebeur het en aanleiding gegee tot hierdie visioen in Jesaja 6 en ek wil ons moet blaai hier na Sabbatse gedeelte en ons gaan kyk na ons geheel tekst en dit is Jesaja 6 vers 1 en gaan vir Kelvin van hom om vir ons te lees Jesaja 6 vers 1 In die sterfjaar van koning Jesaja het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon terwyl sy somme die tempel gevul het. Toe ek hierdie vers lees, onmiddellik, toe besef ek maar hier is nog sulke visioene in die skrif, en ek gaan na die boek van Openbaring, Kelvin, en dit is vir my prachtig hier, hoe die Bybel mekaar, die woorde mekaar komplementeer, die profesie mekaar komplementeer, en ek wil hê julle met julle Bybels by die hand hou hier, in Openbaring 1, vers 12, en dit is natuurlik Johannes, hy het ook hier 'n visioen, en wanneer ons hier so na die einde van die les toe saan, gaan ons hierdie twee visioene so 'n bietjie by mekaar bring, en dan sien ons, daar is eintlik geen verskil tussen hierdie visioene nie, Openbaring 1 vers 12, as jou met Kelvin kan vir ons lees, Toe draai ek my om te sien watter stem met my gespreek het, en toe ek my omgedraai het, sien ek 7 goue kandelaars. En vers 13? En tussen die 7 kandelaars, een soos die seun van die mens, met 'n kleed aan wat tot op die voete hang, en gegord om die bors met 'n goue gordel. Al twee hierdie visioene, deur hierdie twee profete, sien iets, hulle sien die Here op 'n troon sit, en die somme of die kleed is nog 'n kenmerkende eienskap van hierdie profesie. Maar wat ek ook opgetel het, as ons blaai na Psalm 2, hierdie leierskapkrisis, het lyk my is 'n probleem vanouds uit die Bybelse tyd, reg deur die eeue, 'n leierskapkrisis so, dat in Psalm 2, die psalmdigter, iets oor dit skryf, daar was goeie leiers reg deur die tydperk gewees en hulle het goed gebly, baie van hulle het swak uitgedraai, jy weet, ons gaan dit sien hier. En dis eintlik iets kern aan die mensdom het 'n behoefte aan leierskap, dit het ook 'n behoefte aan God is die beste leier wat ons ooit kan voorvra, en ons het 'n behoefte daaraan, en enige leier wat ons sal kry in ons samelewing wat nie homself aan die Here oorgee nie, gaan nie 'n leier wees wat 'n goeie leier is nie, en dis gaan ons 'n leierskapkrisis hê, soos die titel van die les. So, ja. Nee, dis reg, dankie Kelvin. En ons sien dit, ons gaan dit vandag ervaar hier in Jesaja 6, maar die psalmdigter, hier is om in Psalm 2 sê hy, waarom voel die nasies en bedink die volke nietige dinge? Die konings van die aarde staan gereed en die vorste hou saam raad teen die Here. Laat ons hulle bande stukken trek en hulle toue van ons afwerp. En dan hier vers 10, is daar eintlik 'n beroep op hierdie leierskap op die konings. Hy sê, wees dan nou verstandig oor konings, laat julle waarsku oor regters van die aarde.
dien die Here met vrees en juig met bewing. Van die eeuwoude tye af is hier maar een algemene gemeenskaplike probleem, een gebrek aan leierskap, jy weet. En ons ervaar dit, selfs by ons, ons ver ervaar ons leierskap, ek wil nie graag daar oor uitbein, ons kan mekaar heel dag besig hou oor hierdie gebrek aan leierskap. En ek hoop die wat jy laat by die huis is, hou gerus jylle bybels by der hand. En ek wil hê, ons moet gaan na sondagse gedeelte, 2 Kronieke 26 vers 5, maar voor jy dit lees, dit gaan vir ons so 'n bietjie 'n achtergrond gee, van Usia, hierdie koning, wat het gebeur daar met hom, wat het tot sy val gekom, jy weet, Kelvin, jy kan vir ons lees, 2 Kronieke 26, vers 1 en 2, en dan gaan ek vir jou so nog noem wat 'n vers om te lees hier. Toe die hele volk van Judea Usia geneem, wat toe 16 jaar oud was, en hom koning gemaak in die plek van sy vader Amasia. Hy het Elot gebou en weer aan Judea teruggebring, nadat die koning met sy vaders ontslaap het. Vers 4. En hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here, net soos sy vader Amasia gedoen het. En dan kan ons vers 15 lees. Ook het hy in Jerusalem oorlogswerktuie gemaakt en uitvinding van 'n kunstenaar wat op die torings en op die hoeke moes staan om met pijle en groot klippe te skiet. En sy roem is verbrei, want hy is wonderbaarlik gehelp totdat hy sterk geword het. So wat sien ons as so'n stukkie van Usia se geskiedenis gaan kyk op 16. Hy is eintlik maar nog 'n kind. Op 16 en ons sien hy het God gedien. Hy het God gesoek en hy het hom gedien. Het laat my dink aan die vers wat sê soek hom terwyl hy nog te vind is, of waarvan, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou, nê, deur te hou na u woord. En daar is natuurlik nog baie ander verse wat dit komplementeer, maar ons sien dat Usia baie en baie suksesvol was. Ja, hy was 'n goeie leier van jongs af, omdat hy so onderdanig aan God was. Precies, maar hier kom nou a catch. Lees ons vers 16. Okay. Maar toe hy sterk geword het, was hy hart hoogmoedig, so dat hy baie verkeerd gedoen en ontrou gehandel het teen die Here sy God, want hy het in die tempel van die Here gegaan om offerrook te laat opgaan op die reukaltaar. Wat was sy hart, sê hy? Hy was hoogmoedig. Ja. Dit is, hy was hoogmoedig. En dis waar hy geval het. Ja. En dis waar hy geval het. En ironies genoeg, en as ons dit so 'n bietjie verder gaan lees, wat het hy gemaak, ons gaan dit nou daarby kom, is dat hy het in die heiligdom of die tempel ingegaan en hy het die wierookaltaar aangesteek nadat die priesters omgekeer het. En toe word hy melaats. Jy weet, en snaaks genoeg is dat die koning word melaats dieselfde tyd dat hierdie volk, ek wil amper sê die uitverkore volk in 'n morele hulle self in 'n morele verval vind. Ja, iets wat vir my hier uitstaan is kan iemand wat hoogmoedig is 'n suksesvolle leier wees? Absoluut, hy kan. Maar kan iemand wat hoogmoedig is 'n goeie leier wees? Nee, en ons kry baie voorbeelde van hierdie, en ek dink die grootste voorbeeld van iemand wat hoogmoedig is en 'n goeie en 'n suksesvolle leier is Satan. Want hy kry verskriklik baie goed reg, maar hy is nie 'n goeie leier nie, hy is net suksesvol. Maar die Here wil hê ons moet goeie leiers wees en moet goeie leiers hê. So sien ons die ooreenkomste hier tussen Usia en Satan en Lucifer? Daar is die ooreenkomste, waar was hy? Hy was in die hemel, hy was eintlik die uitverkorene, nê? Hy was ook wat uitgestaan het.
Maar hy wou wat wees? Hy wou eintlik gelyk wees. En hoogmoed, hulle sê hoogmoed, daar is 'n spreekwoord wat sê hoogmoed kom tot 'n val. En kom ons kyk, wat sê Spreuke 8 vers 13, omtrent hoogmoed. Spreuke 8 vers 13. Die vrees van die Here is om te haat wat sleg is, hoogmoed en trotsheid en 'n slegte wankel en 'n huigelagtige mond haat ek. Wat sê dit omtrent hoogmoed? Hy haat, God haat dit. Hy haat hoogmoed. En dit is waarin Usia hier voldoen het. En ons gaan kyk hier na sonnaagse gedeeltekies, jou jase, nommer 3, punt nommer 3, besonder opvallend is die ooreenkomst tussen Usia's fisiese melaatsheid en die volk se morele verval. Van kop tot toon is daar nie een plek heel nie. Dit is die ene kneusplekke hale en rou wonde. Hoe kom 'n koning so tot 'n val, né? Dan wil ek hê ons moet gaan hier na maandags gedeelte. Lees vir my weer Jesaja 6, 1 tot 4. Vers 1 tot 4. In die sterfjaar van koning Jesaja het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon terwyl sy somme die tempel gevul het. Serafs het bo hom gestaan, elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hy aangesig bedek, en met 2 het hy sy voete bedek, en met 2 het hy gevlieg. En die een het die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare, die hele aarde is van sy heerlikheid vol. En die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers, en die huis het vol rook geword. Heilig, heilig, heilig. En ek wil hê ons moet weer gaan na die boek van Openbaring. Openbaring 4 vers 8. En ek gaan het sommer lees hier. En die vier lewende wesens het elkeen vir homself 6 vlerke gehad, en hulle was rondom en van binne vol oë, en hulle het sonder ophou dag en nag gesê. Wat sê hulle? Heilig, heilig. Heilig, heilig, heilig. Ons sien hierdie profesie, die boek van Jesaja is geskryf tussen 700 en 650 voor Christus, terwyl die boek van Openbaring plus minus 70 na Christus geskryf is. Ons lees die profesie van die visioen van Jesaja, ons lees die visioen hier in Openbaring. En wat sien ons? Amper dieselfde visioen. Heilig, dit wat ons hier aantref, tref ons hier aan. En die vraag het by my opgekom, is dalk huiswerk, vir die ouens by die huis. Heilig, heilig, heilig. Hoekom word hierdie woord 3 maal herhaal? Ek het dalk 2 verduidelikings daarvoor, miskien het Kelvin dalk 'n gedagte wat hy met ons wil deel. Hoe ook al, as daar van julle dalk antwoorde het, om dit dalk te WhatsApp daar na my foon toe, laat ek het ook kan weet. Maar hoekom heilig, heilig, heilig? Dit is absoluut 'n beklemtoning. Dit was my antwoorde, 'n beklemtoning, om te sê, heilig, heilig, hierdie retoriek, oor en oor, dat jy moet besef hoe heilig het is, en dalk die ander gedagtes, die drie eenheid, heilig, God die Vader, die Seun, heilig, die Heilige Gees, heilig. Dis al verduideliking wat ek het, hoekom word hy so herhaal, heilig, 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 en dan die vraag is, waar is die Here ten tye van hierdie visioen? Waarom verskyn hy nou juist op hierdie spesifieke plek aan Jesaja? In hierdie visioen, waar sien Jesaja die Here? Op sy troon. Hoekom juist hierdie spesifieke tydperk? Jesaja was 'n profeet, en ek glo Jesaja het kennis geneem van die
koning Usias se gedrag en sy verval, as ook die volk se verval. En dat dat Jesaja dalk moedeloos kon word, jy weet, en dan in hierdie visioen wat hy sien, sien hy eintlik in die geskiedenis, om te sê, hoorie, maar hier is die eindelike koning. Konings kom en gaan, ons lees het in die skrif, konings kom en gaan, maar die ewige koning is ons ewige koning, vir altyd en nou, en dit is, denk ek, die antwoord op hierdie vraag, hoekom nou juist, sien hy God op die troon, en dan, hoekom verskyn hierdie visioen nou hierdie spesifieke tyd aan hom, want die was een probleem, soos ons die voorwoord gelees het, en die Assyriërs hulle sou aanval, sou hierdie profesie eintlik nie in werking kom, het sou nie in vervulling kom nie, jy weet, kom ons lees hier maandag se gedeeltjie hieronder, God is een heilige God, en hy verwag van sy kinders om ook heilig te wees, hier die heiligheid het echter een voorwaarde, hulle ontvang dit net as hulle bekeer en van wat bose weer afstand doen en gelowig en met een gehoorsame gees een totale oorgawe aan hom maak. Ek wil hê ons moet kyk hier na Dinsdag se gedeelte, een nuwe karakter. Kelvin, jy kan vir ons blaai daar na Jesaja 6, 5 tot 7 en hier waar ek een massiewe ontdekking maak en ek deel hierdie gedagtes deel ek met mense met wie ek gesels, jy weet sommer telefoniese gesprekke, en dis wat ek gesê het aan die begin, wanneer ons hierdie lesboeke van ons bestudeer, regtig bestudeer, ons gaan delf, en dan kom maar soveel goud uit, wat ons aanvankelijk nie so raak gedelf het nie. Kelvin lees vir ons, Jesaja 6, 5 tot 7. Toe het ek gesê, wee my, ek is verlore, want ek is een man onrein van lippe en woon onder een volk wat onrein van lippe is. Want my oë het die koning die Here van die leerskare gesien. Maar een van die serifs het na my toe gevlieg met een gloeiende kool in sy hand, wat hy met die tang van die altaar afgeneem het, en my mond daarmee aangeraak en gesê, kyk, dit het jou lippe aangeraak, en jou skuld is weg, en jou sonde versoen. Wat sê hy, Jesaja? Wee my, ek is verloor. As ons gaan hier na Openbaring 1, jammer ons spring, maar dit is my net absoluut wonderbaarlik, hoe hierdie twee profesie mekaar komplementeer. Openbaring 1 vers 17, en dis Johannes, en hy sê, en toe ek kom sien, val ek soos een dooie aan sy voete. Sien ons dieselfde. Ons sien precies dieselfde reaksies van hierdie twee profete. Jy weet. En dis vir ons een voorbeeld om net te weet hoe om God te respecteer. En dit maak nie saak in wat sy posisie jy is nie. Al is jy een hoë leier, waar ook al, jy moet nog steeds vir God dieselfde respect gee as wat die laagste mens op aarde moet. Jy weet, Kelvin, as Jesaja en Johannes dit beleef om te sê, ek is verlore, hulle is al twee profete, ek denk hulle het baie nou saam met God gewandel, en hulle sê, hoor, ek is verlore, ek val voor hom neer, ek kan dit nie aanskou nie, wat nou van my, en dan van jou, en van die rest? Nie een van ons het iets. Nie een van ons het iets om op te staan nie. En daar is een vers in die Bybel wat sê, niemand is sonder sonde nie, selfs nie een nie, tot Jesaja was sonde, tot jy, ons weet nie wat die sonde was nie, jy weet, en dan, hierdie nuwe karakter, verander ek sy hoofopskrif, na die weg, na heiligmaking, selfs in hierdie visioen, en dis die ontdekking wat ek maak, selfs in hierdie visioen, wat beide hierdie mens ontvang, God het nie, hy kon nie direct met God in verbinding kom nie, hy moes eers sy sonde besef, hy besef hy is een sondaar, soos wanneer ek een sondaar
my sonde besef en ek kom tot by die kruis of by die brandofferaltaar of die plaasvervanger, die kruis. En ek sê, Here, ek is maar net 'n sondaar. Ek is nie waardig, soos Johannes die Doper gesê het, om u skoenveters vas te maak nie. Jy weet, en dit is die pad van heiligmaking. En dan na dit, na hierdie kruis, of na die brandofferaltaar, is daar die koper waskom, die of die doopbad, waarin ek moet deurgaan om my te laat doop, om my te reinig, sodat ek wit, met 'n wit kleed kan staan. En dan kan ek hier in die heiligdom afbeweeg, tot by God en met hom kontak maak. Ons sien in hierdie geval, in hierdie visioen, was daar nie een koper waskom of regtig gebrand, maar die seraf haal die kool. Interessant genoeg, hy haal die kool van die brandofferaltaar, die eerste item, buite die heiligdom. Hier waar die reiniging moes plaasvind, haal hy met die kool af. En hy reinig, hy raak Jesaja se lippe aan. Nadat Jesaja sy sonde besef, en dan vind hierdie reiniging plaas en eintlik hierdie doop plaas. En as jy gaan kyk hier na Openbaring 1 vers 17. Ja, ek wil net gaan daar bylas. Dan met die hele konsep van hierdie kool van die altaar af wat hom aangeraak het en ongereinig het. En 'n kool sal 'n mens brand. En as 'n mens dit nou oorslaan na die offer van die Here, van Jesus Christus se offer, as ons dit beskou, moet dit dieselfde effek op ons hê. Dit moet ons brand, dit moet daai sonde van ons af uitreinig, dit moet ons skoon maak. Dis reg. En dit is wat vuur maak, hy louter, né? Ja. En as ons gaan kyk presies in Openbaring 1 vers 17, jammer laat ons spring hier van Jesaja na Openbaring, maar dis net vir my absoluut wonderlik. Jy weet hoe hierdie twee visioene so met mekaar komplementeer. En Johannes sê, en toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete. En wat gebeur? En hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, daai oplê van die regterhand is ook die oordrag van my sonde na hierdie regterhand. En ek word dan, is amper soos 'n mini doop of 'n reiniging wat die paas vind. Voor Johannes hier kon met die Here kontak maak, en dieselfde voor Jesaja met die Here kon kontak maak, moes hy eers deur hierdie doop proses gaan. En interessant, as ons stil staan hier by die kool, Matteus 3 vers 11. Jy kan vir my lees, Kelvin, as jy met. Ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat na my kom is sterker as ek, wie se skoene ek nie waardig is om aan te dra nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Sien ons die kool vuur wat die sfera van die brandoffer altaar afhaal. Hier waar die eerste aksie as 'n sonder eintlik plaasvind, jy weet, om daai sonde te besef. En as ons gaan kyk na koning Usia hier in 2 Kronieke, wat het hy gemaak? Kelvin, kom ons baie gou terug hier weer na 2 Kronieke. Hier vanaf vers 16. Maar toe hy sterk geword het, was sy hart hoogmoedig, sodat hy baie verkeerd gedoen en ontrou gehandel het teen die Here sy God. Want hy het in die tempel van die Here gegaan om offerrook te laat opgaan oor die reukaltaar. Maar die priester Asaria het hom gevolg en 80 priesters van die Here, flikse manne, saam met hom. En teen koning Usia opgetree en aan hom gesê, dit kom u nie toe, Usia, om vir die Here offerrook te laat opgaan nie, maar aan die priesters, seuns van Aaron, wat heilig is om te offer, gaan uit die heiligdom uit
want u het ontrouw gehandel, en dit sal u van die kant van die Here God nie tot eer strek nie. Ek vers 19 het so die eerste gedeeltekie lees. Maresia het woedend geword, en terwyl hy met die wierookpan in sy hand woedend was op die priesters, slaan die melaatsheid op sy voorhoof uit voor die oë van die priesters in die huis van die Here langs die reukaltaar. Wat sien ons eintlik hier? Kom ons maak 'n kort opsomming van dit. Jesaja, hy is die koning, hy is suksesvol, hier gaan hy in die tempel in. Ja, daar waar hy eintlik nie mag gaan nie. Waar hy nie mag gaan nie. En hy gaan steek die, hy gaan verby al hierdie instrumente wil ek amper sê. Verby die altaar. Hy gaan verby die brandoffer, verby die waskom, verby die wierook, verby die brood, tafel met toonbrode, tot by die wierook altaar, hier voor die heiligdom, die allerheiligste. Hy gaan op sy eie tot dan. Terwyl hy nie veronderstel is om daar te gaan nie. En wat ons dan sien in hierdie visioen is eintlik die weg, die regte manier om deur te gaan hier na die allerheiligste is om deur al hierdie gedeeltes te beweeg tot by die heiligdom. Hy gaan reguit om, dis nie sy werk nie. Indien hy tot by die brandofferaltaar gegaan het, sou sy hart verander het. Hy sou daar by die brandofferaltaar gekom het en sê, Here, ek is hoogmoedig. En hy besluit, hy gaan regdeur. En wat vind ons? Hy word geraak met melaatsheid. En daar was nog 'n geval. Ek dink daar is nog 2 of 3 gevalle in die skrif waar mense of manne hier in die heiligdom gedoen het wat hulle moes doen nie. Onthou, hierdie heiligdom is heerlik so, dis deur God ingestel. Hierdie ritueel is deur God daar gestel vir 'n sekere doel. Is om sy heiligheid eintlik te demonstreer en te beklemtoon. Jy weet, en hier in Levitikus 10 vers 1. Kom ons lees gou Genesis, Exodus, Levitikus 10 vers 1. Ek sal ons sommer lees hier. Hy sê, en die seuns van Aaron, Nadab en Abihu, het elkeen sy vuurpan geneem en vuur daarin gegooi en reukwerk daarop gesit en vreemde vuur voor die aangesig van die Here gebring wat hy hulle nie beveel het nie. Daarop het die vuur van die aangesig van die Here uitgegaan en hulle verteer en hulle het gesterwe voor die aangesig van die Here. Besef ons eintlik hoe baie belangrik hierdie heiligdom is. Broer Freddy Klaas het op een stadium hier by Sentraal gepreek, hy so omgeld ek sy naam noem nie, en hy het gesê die heiligdom word eintlik te min gepredik. Jy weet, ons lewe moet gerig wees, reg tot hier by die verbondsark, reg deur die heiligdom, deur al hierdie items, moet ons gaan, en dis waar ons moet vind, hier in die teenwoordigheid van God. Ek kan nie met die hoogmoedige hart, ek kan nie met sondige begeertes, ek kan nie met 'n slegte hart, met wat se son is ook al, net eenvoudig wil omsluip, tot hier, en by agterdeur inglip, by die allerheiligste nie. En broer George Dilley het een sabbat ons een baie prachtige sabbatskole aanbieding gehad, en hy gaan ook nie omgee dat ek sy naam noem nie, en hy het spesifiek gepraat oor gebed. Jy weet, wanneer ons oggendgebed doen, baie vroeg, hierdie baie belangrike gebed, wanneer het stil is, moet ons hoofgebed dieselfde roete volg as hierdie weg, hierdie visioen wat Jesaja hier ervaar. Ons gebed moet deur die heiligdom wees, by die brandofferaltaar, voor ek met God kan praat, by die brandofferaltaar kom, of dan by die kruis, die parallel, die kruis, om te sê, Here, ek is volgende sondaar, jy weet, vergewe my sondes, reken het my nie toe nie, en bekleem my dan
moet een wit kleed van gerechtigheid die doopbad ervaren of die koper waskom, en dan gaan ons deur, soos Jesaja en soos Johannes, ons gaan nou daarna kyk, tot ons dan met God kan praat. Het is baie interessant, jy weet, wanneer ons hierdie dinge delf, ons boor dit raak, en ons sê, weet jy, ek maak dit eintlik my eie. Jy weet, het is nie iets wat iemand my dalk vertel het, maar wanneer ek sulke ontdekkings maak, dan sit vir my absolute openbaring, om te sê, weet jy, kyk wat besef ek, kyk wat lees ek raak, kyk wat bestudeer ek raak. Twee visioene, wat mekaar absoluut komplementeer en net bevestig, wat ek een jaar of twee terug geraak bestudeer het, hierdie weg na heilig maak, nie weet. Selfs in visioene word dit vir ons so verduidelik. En wat ek weer net wil beklemtoon is die titel van die les, dit is leierskap. En om as goeie leier te wees, moet ons die pad volg. Ons moet die pad volg. Kelvin, baie dankie, les is baie interessant. Maar kom, ons gaan hier na woensdagse gedeelte, die koninklike opdrag, Jesaja 6 vers 8. Jesaja 6 vers 8. So, om net so oomblik vast, so ek wil net gauw by hom kom, jy kan hom maar vir ons lees. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Eers nadat hy deur hierdie reiniging gegaan het, nadat hy dit moes ervaar, selfs in visioen, nou kan hy met die Skepper praat. Jy weet. En wat vra die stem van hom, die een wat hier op die troon sit met die soem, of wat sy soeme hier op die voete is, of met die lang kleed, hy vra, wie sal ek stuur? Wie sal vir ons gaan? En Jesaja antwoord, hier is ek, stuur my. Nou vraag ek vir myself, indien Jesaja nie hierdie visioen gesien het nie, sou sy antwoord nog steeds dieselfde gewees het. En dan denk ek ook maar by myself, jy weet, wanneer ek hierdie dinge die herdink, miskien moet ons dan die visioen ervaar, jy weet, net om ons een bykie wakker te kry. Ons leven hier absoluut in die eindtyd, ons leven in die tyd van Jesaja, jy weet, ons lees hier in die tyd van Johannes, hier in Openbaring. En hier, ons moes visioene kry. Wie sal ek stuur? En dan lees ons hier in woensdagse gedeeltekie, hier so, hier die laaste gedeelte van die eerste paragraaf, hy sê, dit is eers na hierdie oorsig, dat Jesaja se bediening sy vonk van boe kry en vlam vat, en vonk in die vorm van een bemoedigende tempelvisioen en een herbevestiging van sy sending as woordvoerder van God. Hy kry my op hierdie tydstip waar ek dink, ek so moedeloos, ek praat met baie mense, ek was met baie mense in interaksie, en jy kan sien, is asof daar een moedeloosheid is, wat heidiglik bezig is om pap, kom ons met die moedeloosheid nie. Daar is of daar nie meer hoop is. Jy weet, praat met mense, ouens wat die kerk toe gaan nie. Mense wat nie glo is, ons glo nie. Vooral in hierdie tydperk, hierdie laaste jaar. Ons weet nie wat gebeur volgende week nie. Ek weet nie wat die president volgende week of die 15e gaan sê nie. Die kinders sit nog by die huis. Ons is onseker. Jesaja ervaar hierdie koning van hom, wat uit lynheid is. Hy ervaar volk wat half tot die val is. Hy sien een bedreiging van die Assyriërs. En ek dink hy moes ook maar so half moedeloos gewees. Hy moes nie baie hoop gehad het nie. En hier visioen kom van absoluut op die regte tyd. Jy weet. En hy moes eers hierdie visioen ervaar voor ek gesê, hier is ek. Ek dink dit moes iets wonderbaarliks gewees het. Om so visioen te kon ervaar. Jy weet, ek dink dit moes een belewenis. Het moes absoluut belewenis gewees. Ons is op een tydperk waar ons begin sien dit gebeur wat voorspel is. En wat die Here eendag kan sê, dat die wat heilig is, heilig bly. En die wat sondig is, sondig bly. En soos nou genoem is, daar is die wat hopeloos is.
En is nou een van die, ons is nou binne besig om die laaste oomblikke te betree wanneer ons nog vir hulle kan intree en bid, laat hulle die geleentheid kry om wakker te word en terug te kom, want die mense wat heilig gaan bly, die mense wat sondig gaan bly, is nou besig om meer en meer en meer te skei. Dis reg. En ons moet net bid dat die laaste skape inkom en ons moet die werk doen. Dis reg. Kelvin, dankie. Is 'n pragtige gedagte. En ons gaan hier daar gaan Vrydag gesê dat Kelvin eintlik was baie mooi saamgevat, maar ons gaan gou daarby kom. Yeah. Ons tyd is besig, ons is amper 'n uur al besig, Kelvin, yeah. En dit gaan ongelooflik vinnig verby. Kom ons gaan na Donderdag se gedeelte, die afgryslike pleidooi Jesaja 6 vers 9. Lees hom gerus vir ons. En hy het gespreek, gaan sê aan hierdie volk, hoor altyd deur, maar verstaan nie, en sien altyd deur, maar bemerk nie. Maak die hart van hierdie volk vet en maak hulle ore swaar en bestryk hulle oë, sodat hulle nie sien met hulle oë en met hulle ore nie hoor en hulle harte nie verstaan nie, en hulle hul nie bekeer en gesond word nie. Ek hoef ons net so ver lees, dankie. Hy sê, hulle sien, en jy sien ook nie eintlik. Jy weet, en dit is niks anders eintlik, maar dit is ongehoorsaamheid nie. Hulle hoor, maar hulle luister nie. Jy weet, is absoluut niks anders as ongehoorsaamheid nie. En ek het vanoggend, toe sit ek weer en dink, jy weet ook, dit bepyns, het laat my by my kinders dink. Ek onthou ons, as 7 kinders groot geraak het, 7 plaaskinders, my pa het maar meeste van die tyd buite gewees en gewerk, en my ma moes ons maar so rig, my pa het in die absolute, hy net in die absolute noodsaaklikheid, dat hy ingetree, en sy ingetree het, ons geweet, hy het ingetree weet. En in die plaashuis was daar, hy is nog steeds daar, die kombuiskas is nog steeds daar, maar aan hierdie kas, as jy maar die kopjes en die pierings en die virke en die messe, al die breekbare was hier, maar aan hierdie kas, ou kas, prachtige kas, is daar een lang gedeelte waar die besems gebere is. En saam die besems, was daar stoffers. En my ma het menige stoffers op ons stikkend geslaan, omdat ons nie oor gehad het nie, weet, en sy het ons baie keer, weet, om 7 kinders groot te maak, is nie makkelijk nie. Maar die ouderdomsverskille jare toe uit mekaar is, jy weet, en hoeveel keer het my ma, my en my jonger boetie eintlik, ons was eintlik die manne gewees, aan die ore gevat en gesê, het julle dan in die ore nie, jy weet, en hoeveel te meer moet ons skepper met groot mense hierdie frustraties mee eintlik deel, jy weet. En dis wat ons nou vandag meer en meer sien, byvoorbeeld ons is nou in die middel van een pandemie. En ja, ons wat die waarheid ken, begin mense sien wat terugkeer. Maar terselfde tyd sien ons amper meer mense wat aangaan asof dit elke dag goed is. Asof dit net nog een probleem is wat hulle met ons doen. Maar aan die einde van die dag weet ons, 'n pandemie is een van die tekens van die tye. Dis reg. Ons weet, okay, dit is dalk nie een van die 7 laaste plan nie, maar ons weet, die Here kom gou. Ons moet die werk klaar maak, ons moet reg maak, maar dis hartseer om te sien hoe mense se ore toe is. Dis reg, ja, dankie, pragtig saamgestel. En dan weer eens, Kelvin, wil ek gou vinnig gaan, weer na Openbaring. Ja. En ek wil hê, jy moet net hier, die luisteraars met die luister. En as jy toe kom val, toe kom sien, val ek soos een dooi aan sy voet en het sy rechterhand op my gelee. En hy sê in vers 19, Openbaring 1 vers 19, skryf die dinge op wat jy gesien het. Die wat is daai tyd, sowel as die wat gaan gebeur. Jesaja se visioen is die boodskap, die volk moet hulle bekeer. Die boodskap is, die mense moet bekeer. Johannes sy visioen, hier in Openbaring, en snaaks genoeg, na hierdie visioen, volg die 7 briewe,
aan die gemeentes, en net vannacht, die eerste brief aan die Efese, hy sê, ek ken jou werke en jou arbeid. Vers 4, maar ek het dit teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Klink het nie soos Jesaja nie? Kom ons gaan gooi na die tweede brief aan Smyrna. Hy sê, ek ken jou werke, maar jy is ryk in die lastering van die wat sê dat hulle Jode is, en dit nie is nie, maar is een goeie gevorm van die Satan. Die derde brief aan Pergamus, hy sê, ek ken jou werke, vers 14, maar ek het een enkel ding teen jou, dat jy daar mense het wat vasthou aan die leer van Bileam, wat Balak geleer het om struikelblok vir die kinders van Israel te werp. Vierde brief, hy sê, ek ken jou werke, maar ek het een enkel ding teen jou, dat jy die vrou Isebel, wat haarself een profetes noem, toelaat om te leer en my diensknegte te verlei, om te reer en afgodsoffers te eet. Klink het soos Jesaja, die vijfde brief, hy sê, ken jou werke, dat jy die naam het dat jy leef, en eindelijk is jy dood. En so, tot, ek gaan nie ons tyd hardloop uit, tot hier by die laaste een, die Laodicea, ken jou werke, jy sê koud of warm, sien ons die ooreenkomst, tussen hierdie twee boeke, 750, 700 tot 650 voor Christus geskryf, Jesaja, 70 na Christus geskryf op Openbaring, dieselfde visioen, amper dieselfde omstandighede, maar nog steeds, hierdie boodskappe, is een boodskap, eintlik ook vir ons, want hier in Openbaring 1 sê hy, vir dit wat nog gaan gebeur, een wekroep vir ons in hierdie tyd, ek wil hê ons moet kyk gou hier na Vrydags gedeelte, ek dink ons tyd is haas verby. Hy sê, Jesaja het maar al te goed geweet, hierdie middelparagraaf, hy sê, Jesaja het maar al te goed geweet wat hom so inwag, aan weerstandig en hardkoppige volk. Vir Jesaja was dit een haas onbegonne taak, en die wederstrewigheid en ongeloof van die mense wat hy sou bedien, het hom ondergekry. So kon hy dan voor sy eie onvermoed te staan, met die gevolg dat sy sending vir hom na een hooploose saak lyk. Moet hy nie iwers boedel oorgee en Juda aan hulle afgode oorlaat nie, maar een ander vraag het ook in sy binneste gemaal. Moet een mens toelaat dat die afgode van Ninive gedei, so dat hulle die lewende God kan uitdaard. Het is eintlik een opsomming hier in hierdie visioen, jy weet wat hier hele ding omswaai, en dan wil ek afsluit hier in Openbaring 14, jy weet, die is een opsomming voor ek hier by Openbaring 14 kom, hy sê, in tyd van groot onzekerheid, toe die swakheid van die menselike leierskap pynlik sigbaar geword het, ontvang Jesaja een grypende visioen en skou die hoofleier van die heelal, en doodse vrees oorval hom vanweë sy autoriteit voor God, toch word hy derselfde tyd bemagtig deur die Here se genade. So is Jesaja dan gereed om as 'n verteenwoordiger van die Allerhoogste uit te gaan na een gemeenskap wat sy boodskap vyandig gesind is. Is ons ook gereed, soos Jesaja, om verteenwoordigers van Openbaring 14 se drie engele boodskap? Jy weet, is ons gereed om hierdie boodskap? Nou is die regte tyd. Openbaring 14 en die boodskap nummer 1 is vrees God, boodskap nummer 2 is geval Babylon, hierdie afgode dienst, boodskap nummer 3 is hy wat hierdie dier en sy beeld aanbid sal van die grimmigheid hier uit Godse toornbeker drink. Jy weet, is nou absoluut die regte tyd, dink ek, om hierdie boodskap, ek dink die wêreld, die mensdom hier is baie, baie ontvanklik nou vir hierdie boodskap van Jesaja en van Johannes. Kelvin, baie dankie vir jou bydrae, die wat ingeskakel het vanoggend. Ek hoop dit was vir julle leersaam. Ek het baie, baie groot vreugde eintlik uit die les uitgeput. En as ek daar iets verkeerd aangehaal het, vergeef maar my een fout, maar nie te min. Baie dankie vir die inskakel. En ons hoop julle gaan elkeen een geseënde Sabbat geniet, en ek gaan dan vir Kelvin vra om vir ons dan af te sluit. Ons Hemelse Vader, ons dankie vir die geleentheid wat ons gehad het om die woord te bestudeer. Here, ek bid dat U die werk in ons sal doen om goeie leiers te wees.
Here, wys ons hoe om van sonde te bekeer en hoe om aangeraak te word deur die kruis en die offer wat Jesus vir ons gedoen het. Mag ons dan die woord versprei en ek bid dat U ook saam met elke een van ons sal wees en ek bid dat U ook sal seën met die erediens. Ons dankie daarvoor. Ons bid dit in die Heilige Naam.